Hallo en if you clicked on this video, yes, we're Afrikaans. En als je luistert Frans, ik heb dit niet wel eens in college was. En we don't speak English sometimes we do, so please enjoy the video. English motherfucker, do you speak it? Is jij raag? Voor nog één game. Ik wil het gewoon dik maken. Ja, dan ga ik terug, mate. We gaan dan terug naar my goal to. Maar dan als jij daai ander ding wen, dan krijg jij ook een free card back, ek dink. Ek het een free card back gekry. Wat? Hoeveel krijg jy 100 coins? Oh, ek sal liever so 100 coins wat, want ek ga nie weer daai ander kak card back koop nie. Dat was niks aan nie. Was ek happy met nie. Daai card moet weg. Ah, die shaman is lekker. En hier kom jy nie, hy is een tricky fella om te speel. Jy het hom nie, okay, hy is, maar jy het hom anders te gespeel. Jy het hom nie gespeel soos wat jy hom moet speel nie, maar jy het gewen nog steeds. Ek het letterlijk random kaart in my deck ingeklik. Exactly. Jy speel het al 1000 totems te hee en hy moet 1 minion 30 damage hee en such a bullshit. Ek verstaan jy nie. Is jy ernstig? Okay, ek dink hierdie keer gaan ek my kaart kan draw, maybe. Okay, ek is die mage weer eens, want ek wil level 20 wees, want so Battle Royale kan speel en ek jou deck gaan uitdoets. Okay, en ons is terug met, ek weet nie, mense wil seker Engels een bekeer. We're back! Nee, screw dit, ek gaan Afrikaans praat. Jane versus Mayenne! So, hallo François, of... Moenie. Hallo François. Jy het gehoor, François, as jy dit kyk, François sê hallo. Ek het hom gedra op my eerste turn, ek het die kaart. Is die kaart. Man. Of dalk gaan ek kak, dit hang af. Ek hoop jy kak. Ek hoop jy kak, dit is ernstig. Yes! Jy gaan al kak. Daar breek iets hier. Hierdie jungle klink soos Jumanji. Ek jou fucking wisp. Op die wisp. Blos my wisp uit. Ok, ek kan nog nie omgebruik nie. So kom ons doen hierdie vanaf. Maak die wisp dood. Op die wisp. Rarig! Wat een flip! Moet hem doodmaak. Voor wat? Op die wisp. Jy is duidelik net jelly, soos duidelik. Oor die wisp. It's time for a little blood. Job's done. Ah! Ja, ek weet, ek het misgelees. So Franso, hoe gaan het? Dit gaan goed. Altyd. Weet jy wat? Al gaan goed. Weet jy wat kom ek achter, Franso? Dat al min Afrikaans YouTubers is. Sien jy hierdie kaart wat ek beweeg in my hand? Ja? Daar ene daar, ja. En kak, hy gaan jou opfok. Kijk hierdie ene, hy gaan jou opfok. Maar ek wil nie hee, hy moet nie. Ek wil rarig nie hee, hy moet nie. Kijk, ek moet van nou net iets hier speel. Hoekom? Ja, nee. Aniene. Ik kan nie die onion attack nie, ek het die kaart ook, ek het hom gebruik, ek weet wat hy doet. Kijk fucking 3 extra damage of sy damage, fuck dit. Yes! Who you want me kill? Wat se level is die kaart Franso, die nou aan jou heel rechterkant? Ek kan hom speel, maar ek moet opdraag. Ek kan hom nie nou speel. Okay. Weet genoeg, hy kost 3, maar ek moet opdraag. Oh, gaat hy? Nee, nie lekker werk, nee. Ek kan hom nou speel hierna, actually. François! Who you want me kill? Want nou kan ek hom nie speel nie, want nou kan ek die kaart vir die speel. Ek is so blik het hierdie slime kaart gekry. Voor mense wat nie weet nie, hierdie slime kaart is rarig a bitch om dit te feed. Nee, dit is rarig.
dood. Kan je opbouwen, alsjeblieft? Ik wil mijn call gebruiken, maar dat kan niet. Als die Anno. I don't need any. Hoe zijn het dan hier, fokker? This guy's toast. This mean? What the flip? I cry minion, but my main for freeze work. I love iCard. Give that minion a turn to get ready. We done here. This is a tank card. Hoeveel life er iCard wat je wil speel, als ik mag vragen? Ik weet niet. Kom ons kijken, alsjeblieft. Geef mij. Goed. Nee, werk hard. Ik heb kak geweest. Werk mooi. Low, heb je een squirrel gemaakt. Heet goed gewerkt. Oké, okay, well, dat was actually disappointing. Dit was nogal, ek het meer, soos letterlijk meer verwacht. Soos een random minion, ek dacht dit is my minion. Maar het is een goeie ding, ek het my minion een squirrel gemaakt het, dankie talk, actually. Kort, een baie specifieke kaart, binnenkort op een kak. Ek weet nie meer nie, Franso. Somehow voel ek dat jy cheat. Jy dit, ek cheat nie. Die kaart haat ek, hou op die kaart speel. Net omdat hy rare is, beteken nie jy moet heeltemal afshow nie, okay? Flips uit. Ja, dit doen. Ja, kom ons doen hierdie, man. You call that a weapon. Fransjoy, hoekom is jy so mean met my? Van flips uit, dude. My dudes het klaar geattack, so kom ons speel om. Kom ons speel om. Freeze, man. Die kaart kost net 3, maar hy vries my mense. So ek weet nie wat voel erom nie. Ek het slechte nie veel van so. Sorry. Ach nee, man. Jy doe net die kaart gekryk. Ek neem op jou doen. Dit is wat ek baie gek. Reality break. Vraag... Ik probeer het nog weer, dat is zo laag, ik heb het gezien kom. Ik moest net. Ik moest raar, ik heb geen pokerface leven dag. Dit is een fallback. Laksem jou sommer, jy is de bitch. Jy is de bitch! Jy weet wat? Behold the might of Stormwind! Push forward! Also, it's too so bad. Doodloo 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 doodloo. Ek gebruik heeltyd al my kaarte. Soos die, ek weet... Hey, wie... Hoe gaan dit? Het gaan ek uit. Satan kak! Satan kak! Rarag! Vir wat? Vir wat? Right, hier wat 6, half en 6 damage het. Oké, hier is my kaart, Franso. Hier is my legendary kaart. Ek weet nie of hy legendary is, maar check jy so. One for all and all. Ja, hy is legendary. Ek het hem ook. Maar jy moet hierdie ding eerst doodmaak. Jy moet hem doodmaak voordat hy vir hierdie ding gee. Kan jy my nie kans gehad, ek net kyk wat hy doen? Job's done. Nee ja. Gee my een kans, ek wil net sien wat hy doen as ek het destroy. RARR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 R
1, 2, 1, do it! 3. Ah. Jy wou let. Baie lot gekry. Jy wou letterlik net revenge vir vorige video, né? Nee. Ek wou my stupid gnome gebruik wat jou in 'n squirrel verander het. Dis al. Okay. It's disappointing. Ek wou hy moes my in 'n demon maak, maar fine. Okay. A fucking squirrel. Oh. Ah! Say bye, Francois! Bye, Francois. Okay. Die video gaan aangaan. Ek kort 'n 3-part hier uit, Roan. Ag, Roan. Jy sien, jy's net 'n bitch. Dis ongeskik. Fuck up. Maar jy kan nie sê hierdie is nie entertain, Francois. Jy kan nie sê dis nie. Jy het fun, het jy nie? Ek weet, ek het... Dit is baie boring vir mense wat nie weet wat Hearthstone is nie. Ja. Maar, net soos net 4 dae terug, het ek nie gedoet Hearthstone nie. En nou speel ek dit. Of geniet jy dit nie? Nee, ek like het. Dit is okay. Dis practice vir wanneer artifacts uitkom, okay? Okay, wanneer kom artifacts nou uit? Ek weet nie, hulle fucking wil nie sê wanneer nie, dis hierdie jaar. Ek dink middel van die jaar sal hy dalk uitkom. Okay. Maar ons gaan definitief dit speel, nee, is dit 'n free to play game? Ja, dit gaan free to play wees. I say, sorry Hearthstone. Ons moet Dota kaart game speel vir een van die redes. Want het is beter. Sê die fanboy. Shut up. Hold up. Hey. Well, my niggas who be thinking we soft. We don't play. We gon' rock it till the wheels fall off.